Albei welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop en ons is hierdie week by les 12 vir 10 tot 16 Desember. En ons opskrif vir hierdie week is die Bybelse wêreldbeskouing. Ons gehete teksvers vir die week vind ons in 1 Tessalonisense 5 vers 23 en dit lees soos volg en mag hy die god van die vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberuslik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus 1 Tessalonisense 5 vers 23 ek lees weer en mag hy die god van die vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberuslik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus en Tesslonese 5 vers 23. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nagreis waarna ons behoort te bewaar het in hierdie nuwe dag. Heer, waarna ons weer hierdie lesie kan bespreek en ons wil U dankie sê, Heer, vir hierdie voorreg. En mag U ons asseblief seën in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai, baie welkom by ons bespreking van vandag se les. Ons is by Donderdag 15 Desember gereed vir Sy koms. En hierdie kranksinne wêreld word ons so gebombardeer deur allerlei insmate genootsaaklikhede, dinge wat ons aandag aftrek. En dan kan ons baie keer soveel tyd daaraan spandeer dat ons prioriteite gedwarsboom word. En hier is 'n nuwe verskynsel in ons nuwe moderne kubernetwerk wêreld lewe nie. En nog elke eeu het Satan gepoog om die mens weg te lok van wat werklik saak maak. Deur al hierdie afleidings en daarom moet ons as Christene op ons hoede wees. Wanneer ons ons oë van die Here afhou en hierdie wêreldse genietinge ons tyd daaraan spandeer, die uitkoms is altyd geestelike agteruitgang. Jy lees vir ons as jy kyk na 2 Petrus 3 vers 14 en 1 Johannes 3 vers 1 tot 3. En dan word hierdie volgende vraag gevra. Watter verskil sien jy tussen voorbereiding vir die tweede koms en gereed wees vir daardie glorieryke gebeurtenis? 2 Petrus 3 vers 14 lees: Daarom geliefdes, terwyl jy hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberisplik voor hom gevind mag word in vrede. 1 Johannes 3 vers 1 tot 3. Kyk wat die groot liefde die Vader aan ons bewys het hados kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat dit hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons as hy verskyn aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Nou baie duidelik praat hierdie verse van die heudige tyd, nie iets wat daarvoor voorberei word nie, maar ons moet gereed wees en nie gereed maak nie. Hierdie gedagte om voortdurend altyd net voor te berei vir die tweede koms kan op 'n einde van die dag net uitloop op 'n verskoning om uit te stel. Hierdie beskouing kan baie maklik daartoe lei om te ontspan en dan soos die slegte slaaf te veronderstel wat Matteus ons leer van Matteus 24 vers 48 waar hy sê my heer talom om toe kom. Nou kon ons kyk na Psalm 95 vers 7 en 8, Hebreërs 3 vers 7 vers 8 en vers 15 en Hebreërs 4 vers 7 en die vraag is wat sê hierdie verse aan ons oor hoe om op hierdie oomblik gereed te wees. Psalm 95 vers 7 en 8 sê: Want hy is ons God en ons is die volk van sy weide en die skape van sy hand. 8 As jy vandag maar na sy stem wil luister Verhard julle hart nie soos by Mariba soos op die dag van massa in die woestyn nie. Hebreërs 3 vers 7 en 8 lees. Daarom sê die Heilige Gees spreek vandag as julle sy stem hoor, verhard julle hart nie soos in die verbittering in die dag van die versoeking in die woestyn nie. En dan vers 15, omdat daar gesê word vandag as julle sy stem hoor, verhard julle hart nie soos in die bedryd nie. En dan Hebreërs 4 vers 7 weer, bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag as hy soveel later deur Dawid spreek soos gesê is vandag as jy sy stem hoor verhard julle harte nie nou hierdie Bybelse perspektief dat die tyd om verlos te word is altyd vandag dit is nooit môre nie dis nie iets wat voorberei voor moet word nie dis nie iets wat nog moet gebeur nie dit is iets wat vandag reeds moet gebeur as ons nie 'n totale bekering ondervinding in ons lewens laat plaasvind nie. Dan gaan ons net aanhou om te wees soos wat ons is. En ons moet besef dat tyd alleen bekeer nie die onbekeerde nie. Ons moet voortdurend teer genade groei en in geloof voort beweeg. Anders dan gaan ons verhard en ons gaan skep die sinies en selfs ongelowig word. Vanuit hierdie perspektief kan ons dan sê dat elke dag van ons lewe ons hele lewe weerspieël. Ek gaan dit weer lees. Luister mooi wat dit sê. Dit sê dat elke dag van ons lewe ons hele lewe weerspieël. Ja, ons moet vir die toekoms beplan op hierdie wêreld. Dis waar, maar ons moet ook so lewe dat ons gereed is vir die wederkoms van Jesus. Anderster kan ons ons 'n lewe van hierdie wêreld in op 'n manier waar ons deur hierdie kosmate genotsaaklikhede hier, oorweldig word in ons al ons tyd op beslag neem aan die avonture en die genietinge van hierdie wêreld. Al voorsiene omstandighede is deel van ons lewens. Dalk vandag kan jou laaste dag of my laaste dag wees. En dan die keuse wat ons gemaak het was vandag en nie môre nie. Ons vra agter aan die einde van die dag. Hoe kan jy vir die wederkoms van Jesus gereed wees indien hy vandag sou kom? Bespreek jou antwoord Sabbat in die klas. En ek wil die aanmoedig asb lief gesels met ons in die kommentaar gedeelte en deel u gedagtes met ons. Ons hoor baie graag van u. Ek sluit af en deel hierdie graag met julle 1 Tessalonisense 5 vers 4 tot 8 en dit lees: Maar julle, broeders, is nie in die duisternis dat die dag julle so skielik sou oorval nie. Julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of van die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees. Want die wat slaap slaap in die nag en die wat dronk word is in die nag dronk. Maar laat ons wat van die dag is, nugter wees met die borswapen van geloof en liefde aan en as helm die hoop op die saligheid. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot voorsigting wat ons het om hierdie lesse saam te kan bespreek. Baie dankie Hemelse Here dat ons hierdie vooruitsig het van ons salige hoop wanneer Jesus op die wolke gaan kom en ons gaan kom haal. Hemelse Here, help ons asseblief dat ons nie oorweldig sal raak met al hierdie klimate genotsaaklikhede en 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 dit waaraan ons soveel tyd in hierdie wêreld spandeer wat so onbelangrik is nie. Maar Here, dit ons sal aandag gee aan wat werklik saak maak. Werklik saak maak soos die redding van siele om Jesus uit te leef in hierdie wêreld, om ander te leer van u groot liefde, om ons verhouding met u te versterk, om altyd meer en meer soos Jesus te word deur u genade, deur u krag. En Here, daarvoor wil ons u loof en prys en dank, want dit kom alles van u af. Deur u Gees, Here, skeenkie ons die vermoë om dit te behaal. Hemelse Heer, wees asseblief met elkeen van ons, mag ons 'n lig wees vir daai wat by te brand. Mag ons u getuies wees, Here, sodat ander mense gebreek kan word van hierdie bande wat ons so maklik kan vashou en ons tyd en beslag neem dat ons van God vergeet. Here, asseblief, help dat ons vry kan wees sodat ons ander ook kan leer van die Here wat ons vrymaak. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen daas hey baie dankie alles aan ons ingeskakel het. Uh baie dankie vir elkeen wat uh elke dag saam met ons hierdie lessies deergaan. Baie dankie vir julle kommentaar. Dit word reg word reg opreg waardeer. En uh baie dankie vir die wat dit ook deel aan ander vir julle gebede en vir julle bydrae. Tot volgende keer. God se regie seën.